Hey, trek 'n stoel nader, want ek het my blou hoed op, my blou baadjie aan, my blou hemp, my blou denim, my blou skoene en my blou bril. Hoekom? Want ek is 'n bietjie blou. So gister het ons wenspan kompetisie geëindig en niemand, ek bedoel niemand, het ingeskryf nie, behalwe vir die een span wat hierdie lot geld, klein geld, voor my deur afgelaai het. En ek het nog nie tyd gehad om dit te tel nie, so vir nou tel dit nie. En dan sluit ons Back a Buddy campaign vandag. En uit die R420 000 wat ons nodig het om die eerste fase af te skop, het ons net 0.55% ingesamel. Nie genoeg nie, nie naby genoeg nie. So ons het nie ons doelwitte bereik nie en ons het nie my verwagtinge nagekom nie. Maar toe dink ek aan my eie quote wat sê: "Life almost never mirrors our expectations, very rarely our hopes, but always our true beliefs." En ek glo in die diepste donker, nee, in my hele hart glo ek dat hierdie grenshotel op die planke gaan kom binnekort, so vinnig as ons gaan dit nie glo nie, so vinnig. En ek sien dit op die verhoog en ek sien julle glimlag in die gehoor. Asof dit klaar gebeur het. Ek sien dit. So ek's nie meer bekommerd nie. So ek hoef nie meer blou te wees nie. So, kom ons raak ontslae van die blou. Ons raak ontslae van die blou. Julle wil nie dit sien nie. Ooh, ek lyk weird. Hou vas. So wat gebeur van hier af? Van hier af gaan ons die Back a Buddy campaign oopmaak tot in ewigheid, totdat ons daai lompsom geld het, sodat ons die eerste fase kan afskop en ons volgende fases kan aan die gang kry en net die show begin, totdat ons die show kan begin, of dit nou uit borge is of beleggers of julle ondersteuning. Baie dankie. Baie dankie vir die mense wat klaar geskenk het. Baie dankie vir die mense wat follow, baie dankie vir die mense wat share, wat comment, wat like. Asseblief hou aan, dis ongelooflik. Ek geniet julle so verskriklik baie. En dan die wenspan kompetisie. Ek dink ons moet dit op die backburner gooi totdat ons genoeg followers het om dit 'n regte kompetisie te maak. Of ons kan my span laat wen. Ons kan my span se foto in die program sit. Hoekom nie? Ag, is hulle nie te cute nie? Ek hou julle op hoogte. So ons gaan nie meer worry oor deadlines nie. Ons gaan nie te veel meer pressure op myself sit of op julle nie, want dit gebeur nie op my tyd nie, dit gebeur nie op ons tyd nie, dit gebeur, ja. So, hou ons dop. Volg ons. Hierdie is net die begin.